En nou het ons hier 'n tweeling. My naam is Jan Oppie. En julle van? Meyer. En julle is van watter plaas? My naam is nuwe. Dit vlei. In wiese klas is julle? En wat het julle vandag gedoen, Annemie? En het julle al maatjies gemaak? Ons het al klaar maatjies. Wat is jou beste maatjie se naam? Elkeen. Ek het elke beste een. En jy, Annemie? Ek hou van elkeen erg. Kom julle môre weer skool toe? Ja. O, en pak mama vir julle lekker kos in. Ja. Nou ja, toe, laat dit goed gaan. Skool lekker vir julle. Ja.